Het jy geweet, een mens kan jou finansies gebruik om in die ewigheid te belê? Net soos een mens jou geld hier op aarde in verskillende fondse kan belê, kan jy ook jou geld in verskillende hemelse fondse belê. In 1 Timoteus 6 vers 18 tot 19 lees ons, Spoor hulle aan om goed te doen, om ryk te wees in goeie dade, vrygewig en met die deelsaam. So vergader hulle vir hulle een skat as een goeie belegging vir die toekoms, sodat hulle die ware lewe sal verkry. Jy sien, dit wat ons in die hemelse fondse belê, is iets wat ons vir altyd in die hemel gaan geniet. Dis 'n baie goeie belegging om te maak. Nommer 1. Die groeifonds. Enige tyd wat jy jou finansies gebruik om in iets te belê wat jou karakter bou, is jy besig om in hierdie groeifonds te belê. Onthou, ons is nie veronderstel om 'n jaar in 'n jaar uit dieselfde mense te bly nie. Nee, God wil hê dat ons groei en meer soos Jesus word. Die Bybel sê dis die werk van die Heilige Gees om ons van binne af meer soos Jesus te maak, maar ons speel ook 'n rol. Wanneer jy byvoorbeeld 'n Bybelstudie koop en deur dit werk, is jy besig om saam met die Heilige Gees te werk om jou karakter te vorm. Die geld wat jy uitgegee het op die Bybelstudie, is die geld wat jy belê het in die groeifonds in die hemel. Jy belê ook in die hemel wanneer jy jou geld gebruik om jou vaardighede te verbeter, sodat jy dit wat God jou gegee het om te doen, al hoe beter kan doen. Nommer 2. Die medegelowige fonds. Wanneer jy jou finansies gebruik om jou boeties en sissies in Christus op te bou of op een of ander manier te help, dan is jy besig om in hierdie fonds te belê. In Romeine 12 vers 13 staan, Help die medegelowiges in hulle nood en lê julle toe op gasvryheid. Hoekom wil God hê ons met die geld wat hy vir ons gee, gebruik om in ander gelowiges te belê? In die eerste plek wys dit dat ons deel is van God se familie. In die tweede plek bring dit ons nader aan mekaar en skep eenheid. Laastens is dit 'n getuienis teenoor ongelowiges, wat vir hulle die liefde wat daar tussen gelowiges is, wys. Nommer 3. Die liefdadigheidsfonds. Daar is soveel mense in hierdie wêreld wat een of ander nood het. Baie keer kan daardie nood verlig word deur die nodige finansies. Wanneer jy van so 'n persoon weet en jy gebruik jou geld om hom of haar te help, dan belê jy in hierdie fonds. In Spreuke 11 vers 24 lees ons, Daar is mense wat vrylik uitdeel en toch steeds meer het. Daar is ander wat suinig is en toch arm word. Jy sien hoe meer jy jou finansies gebruik om ander te help, hoe meer gaan God jou seën. Hoekom? Want hy is baie vrygewig en gee altyd wat ons nodig het. Hy wil dan ook hê ons moet soos hy word. As God dit sien, hy kan jou vertrou met die finansies wat hy jou gee, dat jy dit nie alles net vir jouself hou nie, maar 'n kanaal is waardeur hy vir ander ook kan gee, sal hy vir jou meer gee, so dat jy op jou beurt weer het om meer vir ander te gee. Nommer 4. Die evangeliefonds. Die vierde fonds waarin jy vir ewigheid kan belê, is die evangeliefonds. 'N mens belê in hierdie fonds wanneer jy jou finansies gebruik om ander na Jesus toe te lei of hulle meer van hom te leer. Jy kan byvoorbeeld iemand wat sendingwerk doen finansieel ondersteun. Of jy kan 'n bediening soos Nader in Eenvoud met jou finansies ondersteun. Enige bediening of organisasie wat op een of ander manier die woord van God uitdra na die wêreld daarbuiten, is 'n plek waar jy jou finansies in die evangeliefonds kan belê. As jy Nader in Eenvoud finansieel wil ondersteun, kyk in die beskrywingsblokkie onder vir 'n skakel na 'n blad waar jy die nodige inligting gaan kry om dit te doen. Nommer 5. Die skattefonds. Die laaste fonds waarin jy vir die ewigheid kan belê, is die skattefonds. 'N mens belê in hierdie fonds wanneer jy jou finansies gebruik om God te aanbid. Spreuke 3 vers 9 leer ons, Vereer die Here met offerandes uit al wat jy besit en met die beste uit jou oes. Wanneer jy die eerste 10% of watter persentasie jy ook al op besluit van die geld wat jy elke maand verdien vir God gee, dan is jy besig om hom te vereer en in hierdie fonds te belê. Onthou, Jesus het in Matteus 6 vers 21 gesê, waar jou skat ook al is, daar is jou hart ook. So maak seker jou skatte is op die regte plek. Niks wat ons op aarde by mekaar maak, geld, besittings, huise, karre, wat ook al, gaan enig saam met ons hemel toe nie. Maar ons kan ons finansies gebruik om hier op aarde 'n verskil te maak deur in hierdie verskillende fondse te belê. En in die proses help ons nie net ander nie, maar ons belê ook in ons hemelse toekoms. As hierdie boodskap vandag vir jou iets beteken het, deel dit dan met iemand anders. Gee dit ook 'n thumbs up hieronder en teken in op ons kanaal vir meer boodskappe. Baie seën vir jou en mag jy elke dag op een of ander manier van jou finansies in 'n hemelse fonds belê.